Het jy al ooit deur iets gegaan, dalk 'n moeilike situasie waar jy net gedink het, hierdie maak glad nie sin nie en Here, waar is U? Hoe kan U deel wees van U? Hoe kan hierdie deel wees van U plan? Hey, lekker om jou weer te sien en welkom by Inspireer. Romeine 8 vers 28 sê dat ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. So dis nie net sommige dinge nie, dit is alles. Selfs jou seer, selfs die foute, selfs die oomblikke waar jy net niks voel nie. En selfs daai moeilike situasie waar jy voel die Here is nie teenwoordig nie. En kom ek sê dit soos wat dit is, God stuur nie pyn nie, maar hy mors nooit jou pyn nie. Hy vat jou gemors en jou seer en hy maak dit in 'n getuienis. Hy verander dit wat sleg is in iets goed. Dit wat die vyand bedoel het om jou te breek en om jou seer te maak, gebruik God om jou te bou en om jou sterk te maak. Maar hier is die moeilike deel. Jy gaan nie altyd dadelik die goed in jou situasie sien nie. Jy gaan altyd wil opgee voordat jou storie klaar is. Maar luister mooi. As dit nog nie goed is nie, is God nog nie klaar nie. Ek gaan dit weer sê, as dit nog nie goed is nie, is God nog nie klaar nie. So hou aan vertrou, hou aan lief hê, hou aan opdaag. Want selfs in die chaos en selfs in die seer, werk God nog steeds. So ek challenge jou, stuur vandag hierdie video vir iemand wat dalk deur 'n moeilike tyd gaan of selfs moed verloor het. En dan gesels ons môre verder. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag. Cheers.